Good afternoon. Welcome to Durban Stereo, where best hits and good vibes happen. For music submissions, send us your songs at johnmeiring111@gmail.com or WhatsApp us on 075 102 6184. And for business advertising on radio, email or WhatsApp us on johnmeiring333@gmail.com or WhatsApp us on 075 023 6639 for all your business advertising solutions. John Meiring, goeiemôre, goeiemôre. Ek is André van der Mest. Ja, jong, sjoe, ek het nie geweet na gisteraand se laat nag gaan nou vroeg opstaan vanmôre nie, maar wraggies het dit gebeur hoor. Son skyn mooi. Ja, John, ek moet jou dalk net so 'n bietjie geskiedenis gee oor myself en dan gaan ons oor jou gesels daar. Ja, ek was in die musiekbedryf sedert die jaar 2000. My heel eerste optrede was in die by die Kalahari Kuierfees. Kalahari Kuierfees in Upington. Ja, ek was betrokke by 'n paar FM radiostasies waar ek maar 'n bietjie musiek aangebied het ensovoorts. En ek was bestuurder daar vir Illiber TV Services en ja, wat musiek het my nog altyd aangekleef voor al die jare, sedert die jaar 2000. Ek het 2 opname-ateljees gehad, klankopname-ateljees. Ek was redelik bekend as een van Suid-Afrika se beoordelaars wat musiektalentkompetisies basies beoordeel het. So ja, ek het maar sulke dingetjies gedoen. En nou wat ek oud en lelik geword het, nou sit ek maar voor 'n rekenaar. Ek is 'n webtuiste ontwerper. Ek skryf internet sagte ware. En ek besit basies sharehost. Met ander woorde, ek verskaf huisvesting aan 'n hele paar webtuistes. Privaat mense wat webtuistes het. En dan het ek ook 'n Radio Hub. Radio Hub is 'n platform waarop Suid-Afrikaanse potgoeie radiostasies basies bymekaar kom onder een dak. En ja, Radio Hub het ek ook self geskryf, self ontwerp en ek is die eienaar daarvan, is Radio Hub. En dan is ek ook die eienaar van ZAFM. En dan natuurlik is daar 'n hele paar ander onafhanklike radiostasies wat ook hulle potgooi speler basies by my huisves onder Radio Hub. Ek het baie kontak gehad met die musiekbedryf vroeër jare. Ek en Lance James was natuurlik groot vriende. En ja, ek het omtrent almal se kontakbesonderhede gehad ensovoorts, want ek was maar 'n musikant. Maar daai dae is verby. Daai dae is verby. Ek is nie meer 'n musikant nie, ek is nie meer 'n beoordelaar nie. Ek is nou maar 'n ou wat webtuistes ontwerp. So ek is nie enigszins meer met die musiek betrokke nie. Ja, om terug te kom na jou musiek toe. Dit was ook vir my ongeloofwaardig toe ek die eerste liedjie hoor gisteraand. Jy weet, as gesoute beoordelaar, luister ek na baie musieke. Elke liewe dag. En ek weet al wat is AI en wat is mens. Artificial intelligence en mens, ek ken die verskil. Want AI gebruik 'n sekere tipe van 'n genre. En natuurlik jou groot kommersiële radiostasies soos byvoorbeeld RSG, Pretoria FM ensovoorts ensovoorts. Hulle wil nie AI musiek hê nie, want dit is sinteties gegenereer, dit is nie menslik nie. Maar weet jy wat? Jou musiek is menslik en dit is gelykstaande aan AI se kwaliteit. Dit was vir my iets wat ek in my hele menslike lewensbestaan nog nooit gehoor het nie. Ek het nog nooit 'n mens gehoor sing soos wat jy sing nie. Nie Elvis Presley kon so sing nie. Nie Freddie Mercury kon so sing nie. Daar's nie 'n manier nie. Die manier hoe jy sing is iets buitekant hierdie wêreld. Dis iets bokant AI. Ek sê amper dit is menslik onmoontlik om so te kan sing. Maar John Meyering, ek het jou gaan opsoek vanmôre op die internet. Ek het 'n bietjie rondgekyk. En wragtig, dit is jy hoor. Dit is jy wat daar sing. Ek kan verstaan hoekom daai onderwyser gesê het, ek kan nie glo is jy wat daar sing nie. So, nee, jy het daai talent gekry en jy het met daai talent gewoeker. En omdat jy met daai talent gewoeker het, het daai talent in jou gegroei tot op 'n vlak waar dit vir 'n ou wat musiek ken amper ongeloofbaar is. Maar ja, nee, wragtig, nee, dit is jy wat daar sing, hoor. Ah, nee, dit is jy wat daar sing. Want ek hou nie van AI musiek nie. Ek hou nie daarvan nie, want dit beroof ons kunstenaars van hulle talent. Dit beroof ons kunstenaars van hulle livelihood. AI. Maar jy is nie AI nie, jy is genuine. So, ja nee, vanmôre wil ek jou 'n pluimpie gee en ek wil jou geluk wens daarmee. Ja, dan wil ek gou terugkom met bemarkers, agente, daai klas van dingetjies. Ja, jy moet nie sleg voel nie, jy het eintlik nie oor jou agent se kop gegaan nie. Glad nie, want ek sou nie jou agent uitskuif nie. Ek weet wat se rol jou agent speel. Maar op die einde van die dag, 'n agent is nie 'n musikant nie. 'n Agent is 'n bemarker. En die ander doel van 'n agent is om te keer dat jy nie deur die publiek lastig geval word nie, onnodig nie. Want 'n kunstenaar moet ook rus. 'n Kunstenaar moet ook 'n gebalanseerde lewe hê. Jy moet werk, jy moet voorberei, maar jy moet ook rus en jy moet ook ontspan. Jy kan nie net die hele tyd soos 'n styf gespande snaar deur die lewe gaan nie. Hoe oud gaan jy word? So daarvoor het jy agente om jou lewe vir jou meer soort van privaat te maak, sodat jy ook 'n privaat lewe mag hê. Dis hoekom jy 'n agent het. Good evening, listeners, and welcome to Durban Stereo FM, your online radio station with the best hits and business promotions.